Welkom by die Sepcast, waar ons dieper kyk, groter vrae vra en ontdek hoe Jesus steeds die wêreld verander. Ons leef in 'n tyd waar kennis goedkoop geword het. Met 'n enkele soektog kry jy antwoorde op byna enige vraag. Boeke, video's, podcasts en artikels is oral beskikbaar. Nog nooit het mense soveel geweet nie. En tog beteken meer kennis nie noodwendig beter lewens nie. Jakobus skryf: "Julle moet doen wat die woord sê en dit nie net aanhoor nie." Dis 'n ongemaklike waarheid, want dis moontlik om alles van Jesus te weet sonder om hom werklik te volg. Dink aan Noag. Hy het nie bloot God se instruksies bewonder nie. Hy het begin bou, plank vir plank, dag vir dag, vir jare lank. Niemand word oornag 'n mens van geloof nie. Gehoorsaamheid is selde dramaties. Meestal lyk dit verrassend gewoon. Nog 'n dag waarin jy kies om eerlik te wees. Nog 'n dag waarin jy vergewe. Nog 'n dag waarin jy bid al voel jy niks besonders nie. Nog 'n dag waarin jy aanhou vertrou. Dis hoe God mense verander. Nie deur een groot oomblik nie, maar deur duisende klein oomblikke van getrouheid. Ons wag dikwels vir God om die hele pad vir ons te wys. God wys dikwels net die volgende tree. En dit is genoeg. Miskien weet jy reeds wat God vandag van jou vra. Nie volgende maand nie, nie volgende jaar nie, vandag. Moenie wag vir nog inligting as God reeds duidelik gepraat het nie. Want geloof begin dikwels met een eenvoudige daad van gehoorsaamheid. Een plank, een tree, een ja. En uiteindelik ontdek jy dat daardie klein ja's 'n hele lewe gebou het. En hier by SA Gemeente glo ons disippelskap is nie om meer te weet nie, maar om elke dag meer soos Jesus te leef. En daarom wil ons die nommer 1 netwerk vir jou lewe wees. 'n Gemeenskap waar ons mekaar help om God se woord nie net te hoor nie, maar dit met vreugde uit te leef. Tot volgende week, mooi loop.